Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Ons is hier in die boek Johannes en ons is besig om Jesus se woorde baie persoonlik te maak, asof hy by jou staan en direct met jou praat en sê, hierdie is woorde vir jou. Kom ons kyk na vandag se woorde, Johannes 12:28. Hy sê, Vader, verheerlik u naam. Toe het daar 'n stem uit die hemel gekom. Ek het dit al reeds verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. Hier is een van die skrifte wat net vir jou en my sê, God is in beheer, God se wil sal geskied, deur al die omstandighede, deur al die seer, deur al die pyn, deur alles wat gebeur, God verheerlik sy naam. Jesus begin hierdie woorde met die gebed en sê, Vader verheerlik die naam. En hier is die les wat ek en jy kan leer. Ons kan of saam met God werk, in God se plan werk en laat sy naam verheerlik word. Of God gaan nog steeds sy naam verheerlik, maar ek en jy kan dalk seer kry in die proses. Ek en jy kan dalk in die pad wees in die proses. Ek en jy kan dalk teen hom werk sonder dat ons dit weet. So Jesus vra, Here, laat ek saam met u werk. Here, wys my u plan sodat ek in lyn met u plan kan werk. Here, wys my wat is u wil en dan wil ek doen wat u wil is en u naam sal verheerlik word. Ek weet nie van jou nie, maar ek wil besluit om saam met God te werk. Ek wil in lyn met sy plan werk. Ek wil nie teen hom werk nie, want God se wil gaan geskied. En God se naam gaan verheerlik word. En ek wil eerder saam met God werk. Kom ons bid dit nou. Hemelse Vader, ons weet nie altyd wat is u wil nie. Ons weet nie altyd hoe gebeur goed in ons lewe nie. Maar Here, u wil sal geskied, soos in die hemel, net so ook op aarde. En Here, wat ons nou wil bid is, leer ons eerder u wil. En laat ons dit sien en laat ons saam met u werk. Dat ons nie teen u werk nie. Maar Here, help ons om duidelike prentjie te kry van wat u vir ons vra. En ons wil saam met u werk. Dankie daarvoor, laat u wil geskied. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.